Pok Radio. Play me the song. Ook op Pok TV. Afrikaanse legende in die musiek bedryf, Andre Swarts, goeiemôre. Goeiemôre, dis sommer baie lekker om hierdie tyd van die oggend. Alhoewel dit is al laat, dit voel net vroeg want dit is so winterig. 'N legende genoem te word, so baie dankie vir dit. Dis beslis een, hè. Vir sover as wat ek kan onthou, maak jy musiek vanaf ek 'n kind was. Ek het verlede week, dink ek maandag, het ek vir Sonja, Harold in die ateljee gehad. En julle is in dieselfde WhatsApp groep as dit by my kom. As dit kom by julle is almal, dit is vir my as ek dink aan Afrikaanse kunstenaars wat so ver terug gaan dat julle die ding begin het, dat julle die ding aan die gang gekry het as dit kom by die bedryf, die Afrikaanse musiekbedryf, aan sy daar. Wel, Sonja het, ek meen, in wie sy hart het sy nie een sagte plek. Mm. Sy is, daar is net niks om nie van te hou nie, maar my heel eerste groot TV optrede wat gedoen het, het ons gedoen in die Kreeuwsdorpse stadsaal, ja. En sy het die hoofprogram gedoen, en ek het haar voorprogram. So, dit is hoe lang ek al vir Sonny geken het. Sy is lief. En ons het na die dag, het ons by een feest aan Pretoria, het ons een duet gesing, Every Time You Touch Me, I Become a Hero, daai ding. Ja. En het was net so lekker, ek ben ons het wanneer saam gesing. Nee, sy is lief. Ek sê het gesê, sy sal my vermoor as ek wat Tannie neem, so ek gaan jou ook die oom noem nie. Ek sê vir jou blik so. Is goed om vir Andre in die atelier te. Andre, wat doen jy met jouself op die oomlik? Hoe gaan dinge? Weet jy, ek is so vrek besig en dit is, dis so lekker en is besig met vernieuwende werk, jy weet, ek is die hele tyd by my laptop besig om nieuwe, het is meer verhoogstukke, jy weet, ja. Ek skryf verhoogstukke, muziektheater en sulke klas van goed, en kreatief is het, dit is een ongelooflike lekker proces, en plek waarop ek die oomlik is, of mense daarvan gehou en enigszins gaan nog gaan luister, of uitstap na die eerste twee woorde, dit weet ek nou nie, dit sal een mens nou net achterkom die oomlik en die ding op die plank is, maar dit is werkelijk een baie, baie lekker plek in my leven om in te wees, waar jy nie voel, jy hoef te hard toe van show na show, en net vlieg en rij en verkeer en reising en jy maak nie verskil nie, ek dink my pad het so geloop dat wat ook al ek op die verhoog doen, moet verskil maak aan die mense wat in die gehoor sit, ja. En dis 'n wonderlike ding wat gebeur, want jy kan nie verskil maak aan die gehoor as jy jouself nie kwetsbaar maak nie. So dis deel jouself, ja, dis beteken nogal 'n moeilike ding om heeltemal kwesbaar en oop te wees. Maar dan is daar, ek raak nou diep in die oggend, maar ek beloof jou, dis, ek wens ek gehoor kon het voel, dis soos een wisselwerking, dis soos een rekkie, wat tussen jou en die gehoor gebeur, en ons hou mekaar so vast. En jy lees die gehoor, jy sien, en jy vat hulle energie, en hulle voer jou amper en jy voer hulle. Ja, exactly. Dit is die wonderlikste ding. En jy, op daai oomblik staan jy op daai verhoog en jy voel onwrikbaar. Jy weet, daar was een musical, Billy Elliot, en hulle vraag toe vir die seentjie op een stadium, hoe voel het om so te kan dans? En dat was prachtig liedjie en hy sê, it's like electricity. Ja. Jy weet, en is daai ding, jy weet, daai is elektrisiteit. So, ek moet vir jou sê, op hierdie story van my leven, is het vir my wonderlik, dat ek 'n plek kon vind, of 'n nis kon vind, om dit te kon uitleef. Wat het eerste gekom, theater of die muziek, soos ons nou kry, jou albums en jou dinge? Weet jy, dit was nogal vreemd, ek was bezig met diensplig nog, en toe doen ek my eerste muziekblyspel. Ek dink ek is die eerste troep wat tyd afgegee is om een muziekblyspel te doen. So dit was een muziekblyspel en direct na, ek was in die lugmag, en direct na die lugmag het ek my platenkontrak eerst by APM gekry en toe by Decibel Muziek, by Boet Pretorius, en toe gebeur die liever alles hier en nooit weer ziens. En toe sit die commerciële ding met hier en daar bykie theater, en toe die commerciële ding, ek het 'n bemarkingsmaatskapie begin, wat groot was, en regtig besig gehou, so ek het die muziek redelijk afgeskeep, en ek het ook nie plek gehad
in die mark nie. Jy weet, het was vreselijk baie toe Kurt en Nicholas en hulle het die wonderlijke muziek gedoen waarop mense so great gedans het. En ek meen, die dudes is meesters met die klas. Ja. En ek het net nie een plek gehad daar nie. En toe het ek net besluit, ek moet my nis weer vind. So ek het toe gaan die muziek bly spelen en toe in muziektheater. Muziektheater, maar dit is wonderlik. En ons gaan praat een bykie oor muziektheater, want jy het een groot liefde vir Andrew Lloyd Webber. En daar is iets wat op die planke gaan kom binnenkort. Maar, soos jy vir my gesê het, jy maak het jou eie. Want ek het een plan gehad. Ek wil hier so sit saam met jou en begin sing, I close my eyes. Maar jy doen het anders, so ek ga nie dit doen nie. ek ga nie al gordijn terugtrek nie. Die kans om die legende André Schwartz. Ek gaan het anders sê. Ek kan maar nou sê, jy hou daarvan of, ek moet nie te veel sê nie. Maar meneer, ek gaan het sê. Wat gaan jy sê? Dat jy legende is, oor en oor. Jezus, wat dan maar. Dank je wel. My oma het my geleerd, moet nie jok nie, hoor. Wel, dat jy nou vir Steve ook kan speel. Ek en jaftjes, ek en hy het saam begin. Die heel eerste movie wat ons gedoen het, die movie, die naam was Campus. En ek het Steve se kamermaat gespeel. Oh, okay. So ja, so ek in die leeftijd. Ek laat wat om nieuwe dinge te leer. Nou gaan ek nog eens al fliek gekykie, maar as bitter min plekke waar jy ou Afrikaanse films kan vind, so mens moet hulle gaan half soek. En ja, ek wonder waar mense hulle kan kry. Ach, ja. Hulle moet 'n plan maak. Ons kry nie meer die dag van Mr. Video en goeters is verby. Nou. Ja. Ek mis daai dag. Series ook. Ek vra altyd vir die kunstenaars, sekerlik mis jy series. Ek mis series. Wel, ek kan jou sê wie rechtig, ek mis het nie, want jy moet die hele tyd die goed saam jou ronddraan. In die kattebak. Ek het altyd vergeet, en word ek elke keer uitgeskeld en ek hoop blikse my series lever die huis. Maar, my publiek mis dit, hulle wil die tastbare dinge wat jy kan teken by vertoonings. Ek sal dit vir mense, ek het altyd gelaf as ek by vertooning is, en ek ken die kunstenaar, dan vat hulle my na die show, na die kattebak toe, en dan is as vir die nieuwe serie. As ek sies, dan vertel hy my die story. Want jy vertel een story. Ek het nou die dag ook met Sonja, toe ek met Sonja gepraat, sê ek, ek mis dit ook, want jy vertel een story, van nommer 1 tot nommer 10, of hoeveel songs daar is. Ja. Ons gaan praat oor jou nieuwe song, Om die Draai, maar ek wil een bykie meer uitvind oor die show van jou, Andrew Lloyd Webber. Nou, jy sê vir my, die liedjies van meneer Webber, of Baron Webber, soos hy ook genoem word, jy doen het anderste, jy doen het jou manier, hoe so? So die program se naam is Any Dream Will Do, My Pad Met Webber. En die hele ding is een story oor drome, en dit is die story oor die kleren van jou levensjas, en hoe hy blink en hoe hy verander, want ek het my eerste kennismaking met Andrew Lloyd Webber gehad op 13 toe ek Joseph gesien het. So deurgaans deur my pad, van my lewe was daar altyd Webber. En wat was die droom en wat was nie. En ek gebruik my story van Webber in my interaksie met hom, om boop dit vertel ek my eie lewensstory. Ja, soos 'n parallel. Ja, en ek gaan rauw, ek gaan diep, jy weet, tot krisisse waar mens actually aansluit by die Exit Club in Switserland, jy weet, en die type van goed. En ek neem die gehoor op die reis, en dan die liedjies is allemaal deel van die narratief. Hulle is deel van die story. En jy weet, jy kan so makkelijk luister na Love Changes Everything of Any Dream Will Do, wat ook al. Ek doen Anyway, Love Changes Everything, A Memory, Take That Look Off Your Face, Music of the Night, No Matter What. Ek doen al die songs. Maar wat ek met hulle doen is, ek vat hulle in. Ek stroop hulle, so dat jy luister, na precies, jy luister weer na die wysie, jy luister weer na die woorde. En dit raak 'n absolute vernuwing vir die gehoor. Ek sit natuurlijk met die wonderlijke David Boverhoff op klavier, en dan net die ongelooflike Grammy nominee, 8 jaar Grammy judge Maurits Lotz op gitaar. So ek het hierdie ouens wat net hierdie ongelooflike achtergrond gee, selfs met die story vertelling. So dit is heeltemal een verloop van story, en dit gaan oor, dit is positief, dit gaan oor die ding van
ruk op jou gordijn, maak jou kleed vol kleren, laat die ding blink, en droom, maar die belangrikste is die ding, my maat altyd vir gesê, jy kan dit doen, maar onthou net altyd jou pad huis toe. Yes. So dis waar die, dis rarig, dis nogal intense play, ek het hom nou 'n paar keer by 'n feesting goed gedoen, en dan kry ek hierdie groot dudes, wat na die tyd met my wil kom praat, om iets te deel van 'n ervaring in die stuk, en hulle huil so dat hulle nie kan nie, want daar is soveel raakpunte in dit, van mens wees, en wat lê in die muziek en ook in die vertelling. So ek moet vir jou sê, dit is vir die wonderlikste ding, ek stap op die verhoog, en wat 85 minute later, dan denk ek, is ons nou klaar? Jy weet, kan ek het gauw weer doen? So dit is wonderlike ondervinding. Ek wil vra, ons natuurlijk, Joseph het een Technicolor Dreamcoat, as het kom by die wardrobe, die kaste, het verander die kleren, is het een groot deel van die vertoning? Nee, so, kyk, ek het Joseph gespeel 2 keer in my lewe, ek was die oudste Joseph in die geskiedenis, en dit was nogal prettig geweest met een enorme jas wat daar die dak het gemaakt, maar in die vertoning het ek het een baiekie, maar ek het gekleerde meublement, en daar is een centrale stoel, en wanneer het werkelijk sleg gaan op een stadium, dan verdwijn al die kleren, en draai die net die stoel, so. Ek is dood eenvoudig, ja, ja. Ek het nie die kracht om te hartstikken. Maar soos jy gesê, dit is rauw, dit gaan oor die inhoud van jou ja. woorde, en die wat jy die muziek, ja, soos jy hom gestroop het, en dan soos jy nou, wat wil ek sê, narrat, wat die Afrikaans... Ja, die narratief, het, ja. Ja, die narratief, soos jy nou gesels, en jy vertel jou story in parallel met wat die muziek van Lloyd Webber op die punt in jou leven gespeel het, of miskien daar geloop het. En ek dink is wonderlik, story vertel is 'n groot deel van Afrikaanse muziek en geskiedenis in ons kultuur, van die oudste liedjies, as jy dink, terug na Koos Doep toe, stories. Die stories daai, Koos Doep, Kerkorrel, daai was stories gewees, die grootste liedjies van daai tyd af, en ek dink selfs die muziek het van jy en Sonja en alles, die stories wat julle vertel het. Ek so bly jy sê dit, en het is precies dit, en ek vind ook net, gehore is moeg vir verklater goud. Jy weet, hulle wil nie net iets hê wat blink gepoleer is nie, hulle is lus om te bietjie te krap en uit te vind wat gebeur regtig daaronder. En ek dink dis hoekom hulle so aanklank vind met hierdie ding, is hulle kry 'n blik in die moeilike dae, want is maklik vir ons om net die hele tyd maklike dae voor te gee. Niemand het net maklike dae. Daai Instagram lewe, alles lyk mooi. Alles ja, blink. Jy weet, dit, ons lewe is nie 'n Facebook blik nie, jy weet, so. En is daai, dis daai tipe ding wat ons nou doen by Theater on the Bay. Ek is nog steeds in die atelier, saam met André Schwartz, en ons praat oor sy show wat op die planke is, wat hy al klaar gedoen het, soos jy nou genoem het, by 'n paar feeste. Wat sê my, waar kan ons kaartjies kry vir hierdie program? So die vertoning is aan by Theater on the Bay. Mm-hmm. Ek dink dit is my gunsteling theater in die land, okay. In Camps Bay. En die kaartjies is beskikbaar by web tickets. Vandaan is ons vol, ek dink morgen aand is daar seker so 10:00 en dan is daar nou weer vir die rest van die naweek is daar beskikbaar. Maar hulle hardloop nogal, so ja, die kaartjies is Any Dream Will Do, My Pad Met Webber, en dis by Web Tickets, Theater on the Bay. Ja. Yes, ek was nog nie by Theater on the Bay gewees nie. Ah, jy moet gaan, dis die lieflikste theater. Ek weet nie, die stoele is groter as by die ander theater waar ek was. Ek is 'n groot man. Hulle is groter en is gemaklik en is so intiem, dit voel asof jy sal mense kyk in die sitkamer. Ek dink hy vat 250 mense. Ja, dis lekker. En natuurlik is jy op die see. Ek meen jy stap uit en is beeldskoon. Dis regtig, is my gunsteling theater. Ja, klink wonderlik. André, ons skuif 'n bietjie links na jou musiek toe. Jy het 'n lied, Sal Jy. Vertel my 'n bietjie oor Sal Jy. Sal ek wat? Sal jy toelaat dat ek jou vir eendag myne noem? Jy weet, dis toch een vreemde ding, as een mens so klein bykie aanstap met tyd, en jy verloor so half perspektief
van hoe oud jy is, want jy dink jouself soveel jonger. Ja. My kop is baie beslis so, en dis ek maak so baie skryf, en ek werk met al die jong producers en ja, jong gitaarspelers en so, en het, dat, want daar is die hele tijd vernieuwing en is fantastisch. En ek het my hart verloor op iemand wat ek het een stuk dialoog in een ander show wat ek doen, wat ek doodeenvoudig sê, in die ochend het ek achtergekom, jy is precies 9986 dae te jonk vir my. Ja. En dit is waar hy lied gegaan het. Ja. Dit is, mens ontwikkel nog steeds een gevoel, maak nie saak of dit moontlik is nie. En dan, en dit is waar hy lied gegaan het, is sal jy omgees, as ek net vir een dag vir jou myne kan noem, en ja, dit is waar die lied sal jy gaan. Dankie baie, André, ons gaan hom speel, en ons speel uit met hom. Dit is wonderlik om saam met jy te kyk en saam met jy te gesels hierso. Dankie dat jy tyd gemaakt het vir ons, en ek gaan kyk of ek 'n plan kan maak, miskien kan ek bietjie kom kyk die naweek. Ek dink jy moet rarig kom, ja. Ek dink jy sal het geniet. Nee, ek love Andrew Lloyd Webber, ek gaan nie probeer saam sing nie, net te gooi dankie, iets af van die verhoog af. Nou, as jy my met iets gooi, gaan ek sê, hou op oom, en dan mag ek jou baie kwaad. Dank, ons het sterk sekuriteit. Ek hoop hulle kan my. Van André, jy moet een lieflike ochend en dag verder hee, en geniet vanavond sy optree, sy opvoeding, en morgen en die hele naweek, maar ek gaan een bykie touwtjies trek. Ek dink ek ken die ou wat die show doen. Wat die show doen. Ek denk ek het hem al ontmoet. Ek hoor hy is baie vreemd. Ek hoor hy is vreemd. Maar ek is seker hy sal vir jou kan help met kaart. Okay, ek sal het omvraag. As jy stil sit om nie oom noem. Ek sal hom nie oom noem. Lieflike dag vir jou, André. Afrikaners is plesierig. En ons ook Bok Radio. Ook op Bok TV.